Ons sê hartlike goeiemôre aan die almal. Baie welkom by hierdie diens van die Deo Gloria Baptiste Kerk. Vriende, ek wil baie graag vanmôre net met ons 'n paar dinge deel. En dit gaan oor dit wat nou vir ons wag in die wêreld. Hierdie week se verkiesing, die Amerikaanse verkiesing wat nou op min of meer 'n fiasco uitgeloop het. En al die dinge wat in die wêreld gebeur, weet julle, daar is soveel goed in hierdie wêreld wat 'n kruitvat is, net een enkele virukie wat op 'n verkeerde plek getrek word en dit kan die hele spulletjie laat ontplof. Nou, alles aan die einde van die dag gaan oor Israel. Dit gaan oor Israel, Israel se plek in die wêreld. Israel, indien die Trump-regering nie gaan aan bewind bly in Amerika nie, gaan dit baie beslis verloor Israel, sy grootste bondgenoot. Maar die Here bly aan Israel se kant en dit is tog iets baie wonderbaarliks. Nou mense, ek glo dat daar is nou 'n paar dinge wat gaan gebeur en dit gaan uitloop. En ek dink dit is baie nader as wat ons dink en glo dat dit is. En dit is die wederkoms van Jesus. En ons gaan niks anders doen as om net vanmôre te kyk na die skrif nie. Nou, ek wil vir julle sê, ek dink en ek glo dat die wederkoms van Jesus gaan voorafgegaan word deur 'n baie groot herlewing. Maar weet jy, daardie herlewing gaan bestaan uit twee dinge. Nommer 1 gaan dit bestaan uit heiligheid. Nou wil ek net dit sê, die gemeente sal weet dat ek dit altyd sê, dat ek het groot geword in 'n kerk wat nie uiterlike heiligmaking voorgestaan het nie. Ons het altyd sê, die een susterskerk mag nie dans nie en die ander een mag nie drink nie, maar die kerk wat ek aan behoort het, kon beide doen. Ek dank die Here vir die kerk waarin ek groot geword het, maar dit is net so. Ons het nie baie uiterlike heiligheidsdinge aangehang nie. Nou, daarom het ek altyd, as hulle praat van 'n heilige vrou, dan het ek gedink aan 'n vrou wat, jy weet, ongewaste, eintlik 'n bolle op haar kop het. En dan, jy weet, het sy ongeskeerde beenhare en sy dra geen grimering nie en sy ruik na boerseep. Dan ek gedink, dit is heilig. Jy sien, daar is soveel goed op uiterlike heiligmaking geplaas. Jy mag nie dit, jy mag nie dat, jy mag nie die volgende nie. Ek het dit soveel keer beleef, dat mense sal byvoorbeeld in Pinkster en evangeliese kerke geweldige groot probleme as iemand rook, maar hulle vra nie vir daai selfe persoon, hoor jy, roep jy geeste op nie, of hou jy seanses nie, of raadpleeg jy 'n toordokter nie. Daardie goed word glad nie, dit word nie eers, hulle dink nie eers daaraan nie, solank die ou net nie hierdie uiterlike dinge doen nie. Nou, die herlewing wat kom, gaan 'n heiligheidsherlewing wees. Mense, maar dit gaan 'n opregte hartsheiligheid wees. Dit gaan nie uiterlike, mag nie dit, mag nie dat, mag nie die volgende nie. Nou, ek wil vir u lees uit 1 Tessalonisense hoofstuk 4 en ek gaan hierdie eerste gedeeltetjie lees uit die Passion Translation. Nou, mense, ek wil hierdie vertaling van die Bybel ontsaglik sterk aanbeveel. Baie van dit is gebaseer op die Arameese geskrifte wat wel beskikbaar is. Aramees is eintlik 'n spreektaal, maar dit is die spreektaal van Hebreeus. So, dit is geskrifte saam met die Grieks. Dis net die Nuwe Testament en 'n paar die Psalms, Spreuke en Hooglied van Salomo wat beskikbaar is in hierdie vertaling. Nou kom ek lees net vir julle 1 Tessalonisense 4 en mense, dit is die tipe herlewing wat aan die kom is. And now, beloved brothers and sisters,
Since you have been mentored by us with respect to living for God and pleasing Him, kan ek hierdie net onderstreep, mense, heiligmaking gaan oor pleasing Him. I appeal to you in the name of the Lord Jesus with this request. Keep faithfully growing through our teachings even more and more. Die erlewing gaan daaruit bestaan, dat mense gaan die woord van God in hulle harte bære, en hulle gaan die Here probeer behaag na die beste van hulle vermoë met die op grond van die woord wat in hulle harte lewe. For you already know the instructions we shared with you through the Lord Jesus. God's will is for you to be set apart for Him in holiness and that you keep yourself unpolluted from sexual defilement. Mense, Paulus sê, alle sonde is buite die liggaam, maar sekssonde, hy wat op die seksuele terrein sondig teen sy eie liggaam. Yes, each of you must guard your sexual purity with holiness and dignity, not yielding to lustful passions like those who don't know God. Never take selfish advantage of a brother or sister in this matter, for we've already told you and solemnly warned you that the Lord is the avenger in all these things. For God's call on your life, kan ek net dit sê, avenger of all these things? Luister vir my mooi, my vriend. As jy 'n pornografiese tydskrif vir iemand anders gee, gaan die Here wraak neem. As jy pornografiese goed laat rond lê, pa, in jou huis, sodat jou seuns dit in die hande kry, gaan jy verantwoording doen teenoor die Here. Kom ek sê vir dit, dat hierdie reinheid, seksuele reinheid, is 'n baie, baie belangrike ding. En as jy lees in Kolossense hoofstuk 3, dan sê hy dus om hierdie rede, dat die toorn van God op die kinders van die ongehoorsaamheid kom. For God's call on our lives is not to a life of compromise and perversion, but to a life surrounded in holiness. Therefore, whoever rejects this instruction isn't rejecting human authority, but God Himself, who gives us His precious gift, the Spirit of Holiness. Hier kom 'n heiligheidserlewing, mense, en dit gaan bestaan daaruit, dat mense gaan een kant wees vir die Here Jesus. Hulle gaan, heiligheid is om alles in jou vermoë te doen, om Jesus te behaag. Een kant te wees vir hom. Dit gaan 'n ware heiligheidserlewing wees. Dit gaan nie een wees van dat klomp reels van mag nie en moenie nie. Dit gaan absoluut een wees van heiligheid. En dan gaan dit ook een wees wat totaal en al op liefde geskoei is. Ware liefde, nie geveinsde liefde nie. Hy sê vers 9 oor die broederliefde, het julle nie nodig dat ons julle skrywe nie, want julle is self deur God geleer om mekaar lief te hê. En julle doen dit ook aan al die broeders in die hele Macedonië en die hele Suid-Afrika, maar ons vermaan julle broeders om oorvloediger te wees en julle eer daarin te stel om rustig te lewe, julle eie sake te behartig, met julle eie hande te werk, soos ons julle beveel het, sodat julle welvoeglik kan wandel teenoor die wat buite is en aan niks behoefte mag hê nie. Hy sê met ander woorde, hier kom die tweede ding van hierdie herlewing, gaan een wees van ware liefde. Hieraan sal hulle weet dat julle my disippels is, as hulle sien hoe lief julle mekaar het. Jy sien, die kerkse getuienis hierdie eeuwe heen was baie keer een van veroordeling, een van liefdeloosheid, een van twis en tweedrag. Daar gaan nou 'n liefde die wêreld oorspoel, dat mense gaan die liefde van God in sy kinders kan sien. En dan sê hy nou iets baie interessants, mense. Hy kom dan hier, die laaste klompie verse, het ons te doen met die fisiese wederkoms. Nou wil ek vir u sê, dat weet jy, in my jong dae as Christen is daar geweldig klem gelê op die wederkoms,
daar was 'n wederkomsverwagting, mense het boeke gelees oor die wederkoms. Dit het vir my iets wat getaan in ons dag. Nou, ek wil vir u sê, ek dink dit gaan baie gauw weer prominent word in die lewe van die kerk van Jesus Christus, want Jesus kom weer. Hy kom weer, mense, hy kom verseker. En ek wil vir u sê dat ons moet ons oë hou op die wederkoms, want weet u wat, dit is baie interessant, hierdie wat ons nou gesê het oor die heiligmaking byvoorbeeld. Weet jy hoeveel keer in die Bybel word die wederkoms en heiligmaking word aan mekaar gekoppel? Hy sê, as ons ons sien, sal ons wees soos wat hy is. Daarom, reinig jouself en leef 'n heilige lewe om die Here te kan ontmoet. En nou sê hy iets wonderliks, hy sê, maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die wat geen hoop het nie. Weet jy, dis toch vir my altyd wonderlik, dat die ontslape mense in Christus Jesus en ons behoort aan dieselfde kerk. As jy Hebreërs 12 lees, dan sien jy, hulle is daai kerk wat nou op die oomblik in die hemel is, en die kerk wat op die aarde is, is een. Ons is in Jesus, is ons een. En hy sê dat wanneer die wederkoms gaan plaasvind, gaan daar gaan ons al hierdie ontslapenis, gaan ons weer sien. Mense, daar is dalk mense wat nou na my luister, en jy dalk baie onlangs 'n geliefde aan die dood afgestaan, maar 'n geliefde wat jy weet wat by Jesus is, dan wil ek vir jou sê, weet jy wat, hy sê in vers 14, want as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam moet ombring. Ouma en oupa en ma en pa of kind, seun of dogter, wat al by die Here Jesus is, gaan saam moet omkom. Hy bring die familie saam. Hy sê, as ons glo dat Jesus gesterwe en opgestaan het, en weet hy, dit is die basis van die evangelie, in Korintiërs 15 sê, dat dit is die evangelie, dat Jesus het vir ons gesterf, hy is begrawe en hy het opgestaan uit die doodheid. Dan sal hy die wat in Jesus ontslaap het, ontslaap beteken gesterwe het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie voor sal wees nie. Want jy sien mense, wanneer Jesus kom op die wolke, dan gaan daardie mense wat hy moet om saambring, daai ontslapenis, hulle liggame wat begrawe is hier op aarde, gaan opstaan uit die graf uit, en met daardie ontslapenis verenig word, so hulle gaan 'n nuwe liggaam kry. Op die oomblik het hulle 'n geestelike liggaam, hulle kom saam met Jesus, hulle kry 'n nuwe liggaam, en ons wat op die aarde bly, ek het nooit gedink, dis moontlik nie, maar ek dink deesdae nie meer, dis onmoontlik, dat mense van my ouderdom en geslag dalk nog die wederkoms gaan sien nie. Dan sê hy, ons wat Jesus gaan sien, want ons is in die vlees hier op aarde, en ons sien hom, ons gaan in 'n oomblikse tyd, in 'n oogwink, gaan ons vleeslike liggame verander, en ons gaan 'n nuwe liggaam kry, 'n onsterflike liggaam. Jy al daar gedink, daar is geen oorgewig of ondergewig mense in die hemel nie. Daar is geen siekte nie, daar is geen hartseer nie. Hy sê, want dit sê ons vir julle, die wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, sal die ontslapenis hoegenaamd nie voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep. Mense, weet jy, dit sê vir my een ding, dat wanneer Jesus kom, gaan hy nie sê, haai koei, kyk wie is hier nie, dit gaan met 'n geroep wees, hy sê met die stem van 'n aartsengel, met ander woorde, die aartsengel gaan dit uitroep, mense, en met geklank van die basuin van God,
dit gaan iets wees regtig om te belewe en dit is aan die kom so seker as wat ek en jy nou hier rondom hierdie woord vergader is, mense, so seker gaan die wederkoms van die Here plaasvind en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. So, daar's die vertroosting, mense, baie mense vra, maar sal ons mekaar herken in die hemel? Natuurlik sal ons mekaar herken. Daar's groot, groot herontmoetings in die hemel, mense, en jy gaan al die mense, wat jy hoegenaamd iets mee te doen gehad, en daar's een man, een baptiste predikant, wat uit een ongeluk gehad, en toe was hy vir een rukkie, was hy klinies dood, hy sê, en hy het voor die poorte van die hemel, het een groep mense gestaan, en toe hy nou mooi kyk na die mense, toe besef hy dis allemaal mense, wat deel in sy redding en sy geestelike groei hier op aarde gehad het. Hulle het uitgekom om hom te ontmoet. Hy sê, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, met ander woorde, ons wat nog fisies sal lewe, wanneer hierdie wederkoms plaasvind, saam met hulle in die wolke weggevoer word. Nou, hierdie woord vir weggevoer is die woord harpazo in die Grieks. Dit beteken letterlik to snatch, as ek nou hierdie, jy weet, hierdie Bybel net hier gaan wegvat, dit is wat harpazo beteken, jy to snatch something away, dit is die Latijnse woord rapare, en dis waar ons die woord rapture vanaan kry, dit kom van die Latijn af, nou is daar mense wat leer, dat hierdie, die Here saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. Dit gebeur 7 jaar voor die wederkoms. Nou mense, ek wil glad nie, ek sê dit weer eens vandag, ek is nie gebou vir verdrukking nie. So ek vertrou die Here met my hele hart, dat die wegraping voor die verdrukking plaasvind. Maar, hier staan dat dit sal tegelijktydig gebeur en ek wil hoegenaamd nie, weet die kerke het al geskeer op grond hiervan, ek weet nie hoe gaan Jesus kom nie, ek weet nie wat, dat daar een wegraping is, is verseker. Wanneer daar wegraping plaasvind, weet ek nie. Hy staan, hulle sal die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig en weet jy, hier is nou een baie interessante ding, hierdie woord, die Here tegemoet in die lig is, ons kan het in Engels vertaal, to have an encounter with the Lord. To have an encounter with the Lord. Dit met ander woorde, ons gaan, mense weet julle wat een ontmoeting gaan dit wees, om Jesus in die lig tegemoet te gaan. En vir ewig gaan ons by hom wees. Hy sê, so sal ons altyd by die Here wees. My vriend, ek wil vir jou sê, niks wat jy deurgaan op hierdie aarde, op die oomblik, kan hoegenaamd opweeg teen die heerlikheid wat jy en ek gaan ervaar, wanneer ons vir ewig by die Here gaan wees nie. Ons gaan nog een oomblik hier op die aarde lewe, die volgende oomblik, gaan ons die bassein hoor, gaan ons die geroep hoor, en gaan ons in 'n oogwink verander word. In ons geestelike liggaam hê. Luister nou wat sê hy. Hy sê, bemoedig mekaar. Jy sien, tot hiertoe, denk ek, het die wederkomslering baie bestaan uit stry met mekaar. Die wegraping hier, die wegraping daar, weet jy, en ek sê dit nou met die grootste respek en eerbied, maar ek het al by myself gedink, weet jy, nou lees, liewe Jesus, nie al hierdie boekies oor die wederkoms nie, en dan kom hy op sy eie manier. Hy sê, bemoedig mekaar, mense, hierdie feit dat die wederkoms, want, weet jy, die wêreld gaan nie 'n beter plek word nie. Kom, ek vertel jou, alhoewel daar toch tye van rus is, wat die Here gee in die tussentyd, en ek glo toch dat in Suid-Afrika gaan het nog baie beter gaan, maar in die wêreld as sulks, mense, gaan die mense al hoe meer rebels teen die Here raak, en teendeel die Bybel sê in die laaste dae, sal dit rof gaan, mense. Hy sê, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Met hierdie woorde. Hierdie woorde wat ek nou met julle gedeel het. Hy sê, bemoedig mekaar daarmee. Mense, ek wil ons allemaal bemoedig vanmôre. Die wederkoms van Jesus is aan die kom.
En hy wat kom, sal nie vertoef nie en hy gaan kom. En ek wil nou vir jou iets uit die hart van die Here Jesus sê. Hy kan nie wag dat dit moet gebeur nie. Hy kan nie wag om uiteindelik sy hele kerk saam met hom te hê, sy hele liggaam in een te hê en dat hulle vir ewig saam met hom gaan wees en dit gaan geniet wat die Here vir hulle voorberei het nie. Die Here seën julle alles wat mooi is vir die week wat voorlê. Amen.